Heidi van Stencil Works. Vandag wil ek vir julle wys hoe om tekstuur te kry met verf. Julle allemaal het al hierdie ding op my Facebook bladsy gesien en ek het verskriklik navraag gehad van o, hoe doen jy dit? Nou hierdie is 'n maklike vinnige videoetjie om net vir jou te wys hoe om hierdie tekstuur te kry met jou gewone verf. Goed, kom ons begin. Ons allemaal het hierdie nommerkies in ons huise wat ook nie lekker so by ons decor pas nie. En dis baie maklik. Al wat jy doen is was hierdie ding baie mooi af, laat hom droog word. Jy kan hom afvee met lekker thinners. Ek doen dit nie, want ek het astma probleme, so ek kan nie met lekker thinners werk nie. Goed, ek het hierdie ding net afgewas en laat ordentlik droog word. Nou, al wat jy nodig het, is 'n goeie kwaliteit chalk paint. Ek gebruik Calamese in die kleur Baby's Breath. Dit is 'n lekker tekstuur verf. Ek het hierdie verf wel laat oop staan vir so 'n halfuur, 3 kwartier om dikker te word. Dis 'n goeie teken om te weet, dis 'n goeie chalk paint is as hy dik word. Goed, nou wat ek doen, ek vat my kwas, ek laai die verf lekker dik op, en dan begin ek, en dit is 'n stip beweging, dis nie plat verf nie, jy kan dit doen, jy gaan nog steeds bietjie tekstuur kry, want jou verf het reeds dik geword. Ek hou daarvan, ag, en partykeer maak ek 'n draai, of ek vat hom 'n bietjie op, of ek smeer hom, maar hierdie is hoe jy tekstuur kry. Jy werk om basis met jou kwas. En dan kan jy, en wat lekker is, is as jou verf lekker dik is, het jy nie eers nodig vir meer as een laag nie. So al wat jy die heel tyd doen, is jy stip om. Daar's nie, jy gaan nie plat verf nie, en as jy bijvoorbeeld soos daar, kan jy nou bygaan en jy kan hom dikker opsit. So al wat jy nou heel pad doen, is jy werk hierdie ding, so dat hy lekker dik geplak is, en jy kry hom oral in die groewe in, en hier waar jy daai effek het, stip hom, en druk hom in daai groef in. So hierdie is nou die maklike manier, van hoe om tekstuur te kry. Jy kan dit op 'n kas doen, jy kan dit op soos hierdie tipe goed doen. Jy kan, ek meen, dit is oneindig wat jy met stipping kan doen. So, dit raak net altyd moeilik as jy naderhand nie meer vashou plek het nie, maar dit is ook daarom nou nie 'n groot probleem nie, want al wat ons doen is, ons kan hom nou so vashou en daar waar jou vingermerke nou kom, ek gaan hom nou net, om vir julle te wys, gaan ek hom nou maar binne vat, en ek gaan hom so vat. En julle sal sien, dit vat nie lank nie. Dit is rarig, 'n vinnige proses. Die langste wat gevat is vir hierdie ding om droog te word. En soos ek sê, doen dit voor jy gaan slaap vanavond, en laat hom oor nacht droog word, ten minste weet jy, morgenoggend is hy 100% droog. Moet nie te veel worry oor die onder wat nou gevat het nie, want as ek hom nou neersit, nadat ek hom seker gemaak het, hy is orals gecover, kan ek hom nou vat, neersit, en nou gaan jy net, en jy kyk oralster, waar jy dalk kon gevat het, sit jy hom dan nou, en jy maak hom mooi toe. En soos ek sê, daar is nie 'n reg of 'n verkeerd nie. Ek gaan hom nou, dis dan hoe jy die tekstuur kry. So al wat jy doen, is jy tap jou verfbasis op. En dis hoe jy hom los, laat hy nou 100% droog word. Goed, dit was die eerste stap, nou laat jy hom droog word. Nou om die bietjie van die tekstuur uit te bring, doen ons die volgende. Ek gebruik Smoky Glaze. Julle sal sien, Smoky Glaze het meer 'n blou ondertoon as die gewone Antique Glaze. Ek gaan nou sommer op hierdie droë ding vir julle wys. Jy vat jou kwas, druk hom daarin. Ek hou daarvan om 'n bietjie op 'n lappie af te druk.
dan gaan jy, en jy sal sien, jy kry daai effek. Dan wat jy vat, is jy vee dit net af, en dan gaan lê, sal jy sien, oral in die groewe, gaan lê jou anti-glaze. Jy kan, sou jy dit wel donkerder hê, dan hoef jy nie eers te gaan en dit af te tip nie, jy tip hom donker op, en jy vat jou lappie en jy vee af. Hy gaan lê in jou groewe, en daar waar jy wil hê, kom ek wys vir julle hier, waar die tekstuur baie meer is, as ek nou wil hê, hier wil ek het donkerder hê, so ek druk hom nou lekker daarin, en al wat ek doen met my lappie is, ek tap hom, ek hoef hom nie af te vee nie, ek kan hom tap, dan gaan lê hy, oral in die groewe, gaan lê dit, soos daar ook, jy druk hom, en dan daar waar jy, kan jy net gaan, en jy druk hom, jy skakeer hom net so bietjie uit, laat hy so in lê, en dan kry jy nou wat ek hier gedoen het, jy kry oral in, kry jy, kyk as jy kyk na daai ene, ek kan nou gaan, en nou kan ek daar gaan druk, en ek druk hom weer eens, net so, en nou, ek wil hom daar ook bietjie donkerder daai, so al wat ek doen is ek tap daar, en ek vee nie, want as jy afvee, dan vee jy weg, as jy tap, dan tap jy dit wat buiten die tekstuur lê, doen jy dan op, en jy kan oor en oor gaan, met jou glaze, tot jy die regte gevoel kry. En mense, dit is so makkelijk soos dit, dit is hoe jy tekstuur kry, op een plain product, of project, en net met jou verf. Jou verf en jou anti-glaze, en een lappie en kwaste, en jy kan iets skep. Ek hoop dit gee julle een bykie meer dinge om te doen met ou goed, ons is so geneig om weg te gooi, hou julle ou goed, kikker dit op, gee dit een shabby chic look, en gebruik dit weer of gee dit as een geskenk. Julle, ek hoop dit gee julle inspiratie, lekker dag allemaal, bye bye!